My vrou. Ja. Jy look. Jy look. Ja, jy is verbroding. Die oomblik is te groot. Kom ons weer mee. Jy lyk absoluut asemrowend en los aan die mooiste hier vanavond. Ja. Ek gaan trek sommer vir myself 'n swart sak aan. Vandag 1 af het ek geweet, jy is 'n baie spesiale persoon. En dit het vir my duidelik geraak toe jy vir my sê dat jou eerste beroepkeuse was om 'n assassin te wees. Ek sal nou seker permanente beskerming moet kry of ek moet al die messe wegsteek in die huis. Ek sou. Dankie vir jou omgee en liefde en dat jy nog steeds hier is deur dik en dun. Ons het harde klippe gebou, gekou my baba. Baie harde klippe. Maar jy het gebly, het vasgestaan. Jy het my altyd by hande gedra wanneer ek het nodig gehad het. Ek is ongelooflik lief vir jou.